Goeiemôre en weer eens welkom hier saam met ons. Nou, ons is besig in ons oordeenking met die boek 1 Johannes vir die hele November maand. En ek gaan vir jou lees 1 Johannes 1 vanaf vers 4 af, net een versie. Hy sê dit skryf ons sodat ons blydskap volkome kan wees. Klink so half of hierdie versie niks sê nie. Johannes sê ons skryf iets sodat ons blydskap kan hê. Maar as jy gaan lees wat voor dit staan en wat na dit staan, dan kom jy agter wat Johannes sê. Daar is blydskap daarin as jy iemand anders van Jesus vertel. Want Johannes probeer ons vertel wie Jesus is en hoe Jesus geleef het en hoe ons verhouding met Jesus moet wees. En nou sê hy, die rede waarom ek vir julle alles oor Jesus vertel, dit gee my blydskap. Dit gee jou en my blydskap as ons ander mense van Jesus kan leer, kan wys, kan vertel. Het jy al iemand kerk toe genooi en hy het saam met jou gegaan en dan kom hy tot bekering en sy lewe verander? Dis wat Johannes hier skryf. Dit gee ons blydskap as ons ander mense van Jesus vertel. Ons dink blydskap is net as ek iets kry, as alles vir my goed gaan. En Johannes leer ons iets, nee, blydskap is ook as jy ander mense help, as jy vir ander mense iets gee. Kom ons bid saam dat ons sal blydskap soek deur vir ander mense Jesus te gee. Hemelse Vader, help ons om Jesus uit te leef. En wanneer ons Jesus aan ander mense gee en wys, sal ons eie blydskap meer word. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, tot môre toe.